en ons gaan lekker besin oor die woorde, maak die kanne vol, maak die waterkanne vol, just do it. Ons gaan bykie kyk daarna en ons gaan probeer verstaan hoe groot Jesus is en hoe belangrijk dit is om na hom te luister. Dikwels vra mense vir my die vraag, watter taal het die Here gepraat? Was dit Grieks of was dit Hebreeus? Nee, Hebreeus is geskryf in die Oud Testament, maar die Hebreeus was nie meer een spreektaal in die tyd van Jesus nie. Aramees was die taal wat Jesus gepraat het. Hy was Grieks machtig. Grieks was die taal wat wereldtaal is soos Engels vandag, maar Jesus het Aramees gepraat, maar hy het eintlik 'n hemeltaal gepraat, wat hy in Aramees gedoen het. Nou, wat bedoel ek? Sy hemeltaal wat hy kon praat het hier op die aarde, was 'n geloofstaal. Hy het vir mense kom wys wat hulle nog nie verstaan nie. En het kan wees dat ek en jy ook baie goed nog nie verstaan. Want Jesus se hemeltaal is 'n onlogiese taal. Dis nie 'n taal wat 'n mens normaal wegpraat nie. 'N mens verstaan dit ook nie altyd heeltemal baie mooi nie. Kom ek verduidelik dit so. As ek vir my Jack Russelltjie sê, Jackie, ek gaan 'n bietjie op vakansie. En ons gaan jou alleen agterlos hier by die huis. Daar gaan mense wees wat elke dag vir jou gaan sorg en hulle gaan jou kom tap, maar ons gaan nou 'n bietjie op vakansie. Dan gaan nou Jackie sy koppie so draai en hy gaan kyk en hy gaan hom streel en wryf. En dan gaan ek vir hom sê, Jackie, ek sal elke dag sal ek vir jou 'n WhatsAppie stuur van wat ons doen. En ek sal vir jou 'n voice note gee en ook sommer as jy wil stuur ek vir jou sommer so videoetjie van wat ons alles doen. Maar jy kan ongelukkig nie saamkom nie, want honde word nie daar nou al toegelaat nie. Gaan ou Jackie vir my so kyk, maar hy gaan nie lekker verstaan nie. Hy verstaan 'n paar woorde soos kom kom eens kos vir jou, of uit is jy nou, of sit, dan verstaan hy. Maar daar's 'n taal wat ou Jackie nie lekker verstaan nie. En die Here Jesus wat uit die hemel uit gekom het, het na die aarde toe gekom en in Aramees 'n hemeltaal gepraat. En die mense het goed verstaan, maar dan was daar goed wat hulle glad nie mooi begryp het nie. En dis waaroor ons vanmôre so 'n bietjie gaan gesels. In Johannes 2 wat ons gaan lees is daar die eerste wonderwerk wat Jesus gedoen het. 3 dae van tevore het hy sy eerste 5 disippels geroep met die woorde, hey julle, volg my. En hulle het geweet van Jesus, want daar is al gepraat oor hom, maar hulle het hom net doeteenvoudig gevolg. Alles gelos, hulle werk wat hulle gedoen het, verskillende werk het hulle hom net so het hulle gelos en hulle het saam met hom gegaan en by Jesus en sy ma in die huis gebly. En 3 dae daarna toes daar 'n troue van hulle vriende. En Jesus nooi sy 5 disippels saam. En hulle is by die troue. Nou gaan ons so 'n bietjie vanmôre kyk wat het daar by die troue gebeur en ons gaan luister na die hemeltaal en ons gaan kyk wat van dit verstaan ons en wat verstaan ons nie. Kom ons lees saam uit Johannes 2. Op die 3de dag was daar 'n bruilof in Kana in Galilea en die moeder van Jesus was daar. Jesus en sy disippels is ook na die bruilof toe genooi. Toe die wyn opraak, sê Jesus se moeder vir hom, hulle het nie meer wyn nie. Maar hy sê vir haar,
waarom sê jy dit vir my? My tyd het nog nie gekom nie. Sy moeder sê toe vir die kelners, wat hy ook al vir julle sê, moet julle doen. Daar het 6 klipkanne gestaan vir water, wat die jode by hulle reiniging gebruik het. Elkeen het tussen 90 en 100 liter gehou. En Jesus sê toe vir die kelners, maak die kanne vol water. Hulle het dit tot bo toe volgemaak. Toe sê hy vir hulle, skep nou daarvoor uit en gaan gee dit vir die seremoniemeester. Hulle het dit gedoen. Die seremoniemeester het nie geweet waar het vandaan kom nie, maar die kelners wat die water uitgeskep het, het geweet. Toe die seremoniemeester die water proef wat wyn geword het, roep hy die bruidegom en sê vir hom, 'n mens sit gewoonlik eers die goeie wyn voor en as die mense goed gedrink het, die van die swakker gehalte, maar jy het die goeie wyn tot nou toe teruggehou. Hierdie eerste wonderteken het Jesus in Kana in Galilea gedoen, hy het daardeur sy heerlikheid laat blyk. En sy disippels het tot geloof in hom gekom. Hierna het hy, sy moeder, sy broers en sy disippels na Kapernaum toe gegaan, maar hulle het nie baie lank daar gebly nie. Julle kan nou verder lees wat gebeur het. Wat 'n boodskap kry jy uit hierdie gedeelte? As jy nou vir jouself 'n boodskap jy moet uithaal, watter boodskap kry jy? Nou julle weet van die dominee wat hier oor gepreek het, en die pa het terwyl hy so in die kar op terug was, huis toe vra die pa vir sy kinders net om seker te maak, het hulle geluister, vra hy vir hulle, wat het die dominee vandag gepreek? Toe is die een ookie baie vinnig, pa het gepreek van die water wat in wyn verander het. En sy pa sê, ja, maar wat was die boodskap wat hy gesê het? Hy sê, pa, 'n mens moet seker maak as jy na 'n troue toe gaan om vir Jesus saam te vat. Wat is die boodskap wat ons hier uithaal? Ek wil hê ons moet net so 'n bietjie kyk na die prentjie en ons moet ons net so 'n bietjie inleef, want ek het in die baie lees hiervan ook baie waardevolle dieptepunte gemis in my lewe en daarom wil ek dit graag net so met julle deurgaan. Ons sien dat Jesus en sy broers en sy ma en sy disippels wat hy op daai stadium geroep het, is na 'n bruilofsfees toe. Ons weet nie wie die bruid is nie. Gewoonlik is die bruid altyd die belangrikste mos by 'n troue. Ons weet nie wie sy is nie, daar word nooit van haar gepraat nie. 'N Troue is altyd by 'n bruidegom se huis gewees. Die bruidegom het aan die bruid verloof geraak en dan het hy huis toe gegaan en dan het hy die bruilofsmaaltyd voorberei, al die tafels gedek, gesorg dat daar genoeg kos is en alles reggemaak en dan moes die bruid haarself mooi maak. En sy moes haar regmaak vir wanneer hy kom haal. Want hy gaan, as dit die regte tyd is, gaan hy haar kom haal. En dan kan almal saamkom wat ook reg is. En dit was gewoonlik die mense wat hulle lampies vol olie gehad het, want daar was mos nou nie Eskom krag op daai stadium. Elkeen moes sy lampie vol olie gehad het, want hulle het tot laat in die nag troue gehou. En sulke troues het 'n week, selfs langer as 'n week geduur. So hulle het gekuier, lekker gekuier. Nou interessant genoeg, dis baie interessant, dat Maria, Jesus se ma, is die eerste ene wat die probleem sien. Sy sien maar die wyn is op. En is interessant dat sy vir haar seun sê, het jy gesien die wyn is op? En Jesus het 'n baie interessante antwoord. Kan jy onthou wat het Jesus gesê? Wat het dit met my te doen? Want ons moet eintlik die seremoniemeester of die bruidegom se werk om te sorg dat daar genoeg wyn is. Wat het dit met my te doen? Dit is nie nou al my tyd nie, sê Jesus vra. En sy
sy steer haar nie veel aan Jesus nie, want hy het voorheen, onthou julle toe hy 12 jaar oud was, toe het hy ook weggeraak, en toe hulle hom gaan soek, toe sy daar besig om die priesters te leer van God, met vreselike wysheid, en toe hulle vir hom vra, hoekom is jy hier, hoekom het jy nie saam met ons gaan, toe sê, moet ek nie besig wees met die dinge van my vader nie, toe sê hy, lekker as strand met sy ma, en sy pa, en hier sê ook weer, ma, wat het dit met my te doen, dit is nie nou my tyd nie, maar Maria, sy het geweet, haar seun is speciaal, daar is net iets anders in Jesus, want die engel het ons na haar toe gekom, in Lukas 1 vers 32, het die engel vir haar gesê, jy gaan swanger word, en jy gaan 'n kind kry, en jy gaan die seun van die Allerhoogste genoem word, en die engel het nog 'n bietjie met haar gepraat, toe sy geskrik het en bang was, toe sê hy vir haar verder, en die Allerhoogste gaan oor jou kom, en hy gaan 'n kindjie in jou wek, en hy gaan heilig wees, en hy gaan bekend staan as die seun van God. En toe het Maria ons gesê, laat met my gebeur wat u wil. So sy die heel tyd het sy hierdie kindjie groot gemaakt met die engel wat het geprofeteer het voordat sy nog by 'n man was. Sy die heel tyd geweet hierdie kind van haar spesiaal. Nou, sy het hom sien opgroei. Hierdie stadium was sy so ongeveer 30 jaar oud. En nou is hulle by die troue. Sy steer haar nie aan wat haar seun sê nie. Sy gaan na die kelners toe. Want as die kelners wat ons nou eintlik moet sorg dat daar genoeg wyn is en dat allemaal bedien word. En wat sê Maria vir die kelners? Sy sê vir die kelners, hoor hierso, ek sê net vir julle, as Jesus vir julle iets sê om te doen, dan moet julle dit doen. Maar sy het nie geweet wat gaan gebeur nie. Sy was totaal en al onbewus. Sy het net gesê, my kind gaan die probleem oplos. Dit was eintlik nie haar probleem, het was ook Jesus se probleem, was eintlik die bruidegom se probleem, maar sy sê vir hulle, wat hy vir julle ook al sê, moet julle doen. En is interessant, daar gebeur toe iets dynamies, iets ontzagwekkends. Jesus het, kom ons sê, het hom bedink, en hy het toch maar geluister wat sy ma sê. Lyk my, mens moet maar luister wat jou ma vir jou sê. En hy het saggies opgestaan, en net met die kelners wat daar was, het hy gaan praat. En hy het vir die kelners gesê, julle ouwens, ek wil hier julle net hierdie kanne vol wijn, vol water gaan maak. Maak het vol. Gaan maak die kanne vol water, is wat Jesus vir hulle sê. Nou, dit is eindelijk onlogies. Want as die wijn opgeraak het, is die troue amper klaar. En as die water waarmee hulle gereinig het, klaar is, dan is die troue nog nader aan klaar. En Jesus kom hier en hy sê vir die kelners wat so een kan staan en kyk dat die muziek nou moet ophou speel vir hierdie troue. En sê Jesus vir hulle, maak die kanne vol water. Nou sien ek in my geestes oog, want dis 'n 90 liter waterkan, kruike wat het was. Jy kan nie 90 liter dra sommer nie. Jy sal 'n ander kruik moet gaan kry, en hulle moes by 'n fontein dit gaan kry, die kruike vol maak, en die groot waterkanne kom vol maak. Nou sien ek in my geestes oog hoe hulle uit is, en hoe hulle besig is om hierdie kruike vol te maak. Hulle doen wat Jesus vir hulle gesê het. En toe die kanne vol is, sonder dat Jesus daarin geproot eers, sê hy vir die kelners, gaan gee dit 'n bietjie vir die seremoniemeester. Nou gee hy vir die seremoniemeester
hierdie wijn en toe hy dit proe, toe is dit die beste wijn wat hy nog ooit geproe het. En die ceremoniemeester gaan naar die bruidegom toe en hy sê vir die bruidegom, hoekom gee jy nie die goeie wijn in die begin nie? Mens gee altyd die goeie wijn in die begin en dan later gee jy die, as die mense baie gedrink het, die slechter wijn. Maar hoekom gee jy nou die goeie wijn? En nou vertel die verhaal dit verder, dat die disciples het geglo in die Heere Jesus, hulle het sy heerlijkheid gesien, en hulle is saam met Jesus en sy ma en sy broers, is hulle daar vandaan weg na Kapernaum toe. Wat is die boodskap wat die mens hier uithaal? Ek het twee groot gedagtes wat ek dink ons moet saamvat saam met ons. Die eerste groot gedagte wat ek hier uithaal is, Jesus wil gehad het, die mense en sy disciples moes sy heerlijkheid sien. Sy disciples moes sien dat hy werkelijk ontzagwekkend en dat hy groot is. Nou die woordkie heerlijk in die oorspronkelijke Grieks, soos hy geskryf is, is die woordkie doxa. En doxa beteken majesteit, heerlijkheid, glorie, grootsheid. Dit was die doel van dat eerste wonderwerk. Dit het nie rarig gegaan oor die wijn. Dit het nie rarig gegaan oor die trouwe nie. Dit het gegaan oor dat die mense moes sy heerlijkheid sien. Jesus het nie gedink dit was sy tyd om het uit te doen, maar toe sy ma vir hom dit sê, toe het hy besef, maar ek moet doen wat my ma vir my sê. En die disciples het sy heerlijkheid gesien. En ek dink dit is een van die gedagtes wat ons by ons moet laat. Die Heer Jesus is ontzagwekkend. Hy is vol heerlijkheid. Hy is baie groot. En as ons aan hom dink, moet ons aan hom dink hoe ontzagwekkend hy is. Om water in wijn te verander, die beste wijn, is groots. En die Heere wil sê, hy is groot. Die tweede gedachte wat ek hier kere uit die boodskap uit is, behalwe dat hy ontzagwekkend is, het Jesus sy ma gesê vir daardie kelners, wat hy ook al vir julle sê om te doen, of vra om te doen, dit kan sê of vra wees, dit moet julle gaan doen. En die kelners was gelukkig gehoorzaam aan Tannie Maria. Sy was maar net 'n tannie, 'n gewone tannie. Later eers het hulle besef dat sy die moeder van Jesus was. Maar hulle het geluister na haar en toe Jesus vir hulle sê, gemaak die kanne vol water, het hulle precies gaan doen wat Jesus vir hulle gesê het. En toe hulle dit gedoen het, al was dit hoe onlogies, al was die tydsberekening nie reg nie, al was dit totaal en al bizar om te sê, gemaak die waterkanne vol, terwyl die partytjie eindelijk verby is, het hulle nogtans geluister na Jesus. Toe hy vir hulle sê, gaan maak die kanne vol. Luister as Jesus vir jou iets sê. Al is dit hoe onlogies, luister wat die Heere vir jou sê. Sê nou maar hulle het nie geluister nie. Wat sou die disciples gemis het daai dag? Wat sou hulle gemis het? Wat sou die ceremoniemeester gemis het? Wat sou allemaal gemis het? Hulle sou nie eens geweet het wat hulle mis nie. Maar omdat hulle geluister het, al was het hoe onlogies, het hulle die heerlijkheid van Jesus gesien en het
daar baie mooie dinge met hulle gebeur daar die dag. Hulle lewens is verryk. En ek dink dis ons boodskap. As hy wat vol heerlikheid is, met ons praat, dan moet ons nie verskonings maak nie. Dan moet ons luister wat hy sê. Al is het onvanpas, al is jy hoe moeg, al is die tydsberekening volgens jou nie reg nie, as die Here met jou gepraat het, dan moet jy gaan doen. Want anders gaan jy baie mis. Onthou, hy praat in 'n hemeltaal, wat ons nie gaan verstaan nie. Toe die Here Jesus die skare sien wat na hom luister, en dit aand geword het, en hulle nog die kos gehad het nie, en hy vir sy disippels vra, hoe gaan ons maak of hierdie mense kos te gee? Het 'n seentjie na Jesus toe gekom, 'n kind, 'n kinderlike geloof, en gesê, ek het hier 5 visies en 2 broodjies. En die Here Jesus het dit vermenigvuldig, nee, ons weet, daar was 5000 manne, wat nog van die vrouwe en die kinders, en na 12 mandjies vol het hulle teruggebring. Maar hierdie seentjie het initiatief gebruik, net soos Maria initiatief gebruik het. Hier is 'n probleem, wat gaan ons doen aan die probleem? Dit is Maria se gesindheid, dit is hierdie klein seentjie se gesindheid. Jesus praat 'n hemeltaal, wat nie logies is nie. As ons sê ons glo in Jesus, moet ons weet, ons gaan nie verstaan nie. Doe net wat hy vir ons sê. Ons gaan verbaas wees. Toe die Here Jesus vir Saggeus sê, Saggeus, ken jou naam. Ek gaan vanavond by jou kom slaap. Saggeus uitgeklim. Hy was die mees gehate tollenaar in die hele samelewing. Want hy was korrup. En Jesus, toe hy volgende môre wegstap, het Saggeus heeltemal verander. Hy het 5-voudig gaan teruggee. As hy by jou R100 gesteel het, het hy vir jou R500 teruggegee. En almal wat daar was, was getuie. As hy mens luister na die hemeltaal van Jesus en dit doen, dan word jou lewe verryk. Gebeur daar goed wat jy nooit sou kon antisipeer nie. Nou wat is die hemeltaal wat hy vandag met ons praat? Jy vra vir my, maar ek het nog nie Jesus hoor praat nie. Jesus praat met ons in sy woord. Sy woord is vir ons gegee. Jy kan gerus die Bybel vat en oral in Matteus, Markus, Lukas en Johannes waar staan en Jesus het gesê, kan jy gerus in rooi gaan onderstreep. Doen dit 'n bietjie. Dan kyk jy hoeveel keer het Jesus gepraat. Wat is die belangrikste goed wat Jesus gesê het? Ek wil so 'n paar dinge met jou deel. Jesus het gesê, jy moet die Here, jou God, lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, en jou hele verstand. Dis die grootste en dis die eerste gebod. Nou, om God lief te hê wat die mens nie kan sien nie, wat die mens nie kan hoor nie, wat jy nie kan voel nie, is onlogies. Maar elkeen van ons weet, dis waarom ons hier is. Alle mense ook daar buitekant soek na God. Al is dit hoe onlogies. Wees vir God lief met jou hele hart, jou hele siel, jou verstand en al jou kragte. Jou lewe gaan verander. Dan sê hy, en die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste, dis almal wat op jou pad kom. Want hy die gelykenis vertel van die barmhartige Samaritaan toe hulle vir hom vra, wie is my naaste? Jy moet jou naaste so lief hê soos jouself. Wat jy aan ander gedoen, wat jy aan jouself gedoen wil hê, moet jy aan ander doen. Doen dit net. Gemaak die kanne vol water van goddelike liefde vir God en vir jou medemens. Gaan doen dit. Al is dit hoe ontydig, al is jy hoe
Min lis daarvoor, just do it. Jou leven gaan verander, jou gesindheid gaan verander, jou hart gaan verander, jou wereld gaan verander. Wat is nog een onlogische ding wat Jesus gesê het? Hy het gesê, jy moet jou vijand lief hê. Jy moet vir hulle bid, vir hulle wat jou vervolg, zodat jullie kinders kan wees van jullie vader wat in die hemel is. Jou vijand, die mensen wat jij niet van hou nie, moet jy lief hê, soos Jesus sy lewe gegee het. Maak jou kanne vol liefde vir mensen wat jij niet van hou nie. Gaan soek hulle uit en gaan dien hulle met Jesus liefde. Bid vir hulle. Dan gaan die wereld zien, onze kinders van die Here. En jij gaan je verbaas. Wat gaan daar uitkom as jy jou vijand begin lief hê? Just do it! Al is het onverstaanbaar, al is jy hoe minlis, al voel het veel of jy verneder gaan word. Just do it! As Jesus sê, jy moet mense se oortredinge, wat hulle aan jou gedoen het, moet jy vir hulle vergewe. Dan sal jylle hemelse vader jylle ook vergewe. Maak jou kanne van vergifnis vol op mense. Gooi die soet wijn oor hulle uit van liefde en sê vir hulle, al het jy verkeerd aan my gedoen, ek skryf af. Wie is daar teenoor wie jy nog seer is en teenoor wie jy nog bitter is? Ja, dominee, jy weet nie wat hulle aan my gedoen het nie, wat hulle oor my gesê het nie, en hoe hulle my in die steek gelaat het, en hoe hulle my... Die Heere sê al, is het hoe onlogies, gaan vergewe, skryf hulle skuld af. Dit sê nie, dit was reg wat hulle gedoen het nie, sê net, soos die Heere my vergewe het, so gaan ek jou ook vergewe, en gaan lief wees vir jou. Just do it! Doe het vandaag nog. Skryf skuld af. Soveel so, dat jy in jou hart een lekker gevoel het teenoor hulle. Dus Jesus sê, maar as iemand jou op je rechterwang geslaan het, draai ook jou linkerwang. Maak jou kanne vol van Jesus liefde. Moet nie retaliate nie. As iemand jou sleg gesê het, as jou seer gemaak het, moet nie retaliate nie. Draai jou aan 'n wang. God sal sorg dat reg en geregtigheid geskied. Nie begin met 'n bekleierij. Draai jou aan 'n wang. Maak die kanne vol van Jesus liefde. Jesus het gesê, as jy wil offer, bring jou offer na die altaar toe. En as jy achterkom, daar is iemand wat iets teen jou het, los dit net daar. En gaan maak eers reg, voordat jy offer. Ek wil nie offer hê van jou, as jy nie gaan reg maak het met mense wat nie van jou hou, waarvan jy weet nie. Gaan maak eers reg, voor jy wil kom offer. Ek wil jy dat daar versoening moet wees. Los jy offers, as jy nog jy reg gemaakt het. Beteken vir my niks, want ek het gesê, jy moet in liefde gaan leef. As Jesus sê, kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, ek sal vir jou rus gee, vir jou gemoed. Wat sê die Here? Hy sê, kom na my toe, maak jou kanne vol, en sien dit as baie belangrik, dat jy na die Here toe gaan, en dat jy in jou binnenkamer in gaan, en dat jy bid tot jou vader wat in die hemel is, en hy sal vir jou gee, wat jy ook al wil hê. Die Here sê, bid net die ons vader, bid hom elke dag, dis wat Jesus gesê het. Ons Vader wat in die hemel is, gee ons vandag ons dagelikse brood. Doen dit! Die ons Vader, is 'n kort gebed. En kyk wat gaan gebeur.
As die Heere Jesus sê, en dis die laaste ding wat ek vandag wil sê, van nog baie ander, as die Heere Jesus sê, beywer julle allereers vir die koninkryk van God, dan sal al die ander dinge vir julle bygevoeg word. Dan moet jy nie sê, maar ek moet eers my werk doen, ek moet eers hierdie ding gaan doen, ek moet eers daai ding gaan doen. Dan is jy nie reg nie. As die Heere sê, soek eerst die koninkryk en alles sal vir jou bygegee word, is dit onlogies. Maar gaan doen het. Soek die koninkryk in alles. En die Heere sal vir jou gee wat jou hart begeer. Maak die kanne vol water van goddelike liefde. Wat is die boodskap wat ons vandag kry? En hiermee wil ek jou en my wegstuur. Die boodskap is, ons moet die heerlijkheid van Jesus sien. En ons gaan het sien, as ons gaan doen, wat hy vir ons sê om te gaan doen. Want dan gaan sy heerlijkheid geopenbaar word. En ons gaan in vervoering wees, oor wat gaan gebeur, sonder dat ons het verwag het. Geliefdes, dis ons boodskap. Just do it. Ek wil een gebed doen, en dan gaan ons voorbidding doen, en dan dankoffer insameling. Ons Vader wat in die hemel is, dankie vir die grootsheid van die Seun Jesus. Dankie Heere Jesus, dat u gekom het, en met ons in hemeltaal kom praat het, van liefde. En dankie Heere, dat hierdie hemeltaal eerst verstaan word, wanneer ons gehoorsaam is, aan die opdragte. En Heere, ons besef vanmorgen, hoeveel van die heerlijkheid het ons al gemis, omdat ons nie verstaan het, omdat het onlogies was, omdat ons nie reg was. Heere, ons wil vanmorgen sê, vergewe ons, en geef ons die guts, om die kanne vol van water te gaan maak. Praat met ons, Heere. Ek bid het in die naam van Jesus. Amen.